Soms leef ons 'n lewe toegedraai in kleefplastiek. Die waarheid is jou pad na vryheid en vreugde. Dis tyd vir vroue met waagmoed. Kuier saam met my, Marina Meiburg, uit God se woord. Ek groet jou met 'n warm hart vir hierdie week se episode van Vroue met Waagmoed. Ons spring sommer weg met 'n kragtige waarheid uit Spreuke 10 vers 9. Hy wat in opregtheid wandel, wandel veilig. Maar hy wat sy weë krom maak, word bekend. Ek wil hê ons moet so 'n bietjie fokus op die algemeen aanvaarbare plastiek leefstyl wat ons so dikwels in die samelewing sien. Alles lyk perfek, almal is gelukkig en daar is geen krake of uitdagings nie. Alles is wonderlik. Ons Spreuke skrif sê dat krom weë bekend word. Dit maak nie saak hoe mooi ons ietsie verf, hoe blink ons iets probeer poleer, of hoe dig ons iets onder 'n deksel toedraai nie. Die verf dop maar een of ander tyd af, die polering raak weer dof, en dit maak nie saak hoe diep ons daardie houer bære nie. Daar kom maar 'n dag wat die deksel oopgedraai word of die druk so baie word binne-in, dat dit sommer van self afspring met 'n ontploffing en 'n vreeslike gemors veroorsaak. Ek weet nie of jy dit al agtergekom het nie, maar die dinge in ons lewe wat ons die hardste probeer wegsteek, dit is juis hulle wat ons die meeste oordink, die grootste bron van stres en ook eindelik die grootste verleentheid veroorsaak wanneer ons valsheid uitgevang word. Ervaar jy dit ook so? Job 12 vers 22 herinner ons dat God diep geheime uit die donker openbaar en dit wat in die skadu's is, na die lig bring. En hy het sy maniere. Soms is dit ons kinders wat die ongesensorde waarheid blaatant uitlap in geselskappe waar ons voel, berge val op my, heuwels bedek my. Ander kere is dit ons eie nalatigheid, soos die mikrofoon wat aanbly na 'n aanlyn vergadering, of die selfoon wat nie afgedruk is na 'n oproep nie, wat ons ware gedagtes of gevoelens genadeloos openbaar. O ja, en as jy wil weet wat gaan aan in huishoudings, vra 'n kleuterskool tot graad 3 juffrou. Hulle weet alles. Vriende, ons krom weë word bekend. Punt. Dit haal ons op die mees ongerieflikste tye in. Nou die vraag wat ek vir jou, maar ook aan myself vra, is hoekom wil ons iets of iemand wees wat ons nie regtig is nie? Hoekom voel ons die druk om voor te gee, ons is grand, as ons eintlik 'n plain Jane is? Hoekom jaag ons huise, motors, klere en sosiale assosiasie na, net om in te pas? Of 'n sekere beeld te projekteer? Die oomblik wat daardie krom weë bekend word, is dit jy wat met 'n rooi gesig staan en die gemors probeer optel?
Hoekom doen ons dit aan onsself? Is dit nie maar eintlik 'n vorm van hoogmoed nie? Terwyl ons so duidelik weet wat die Bybel sê oor hoogmoed, is ons werklik gelukkig as ons so vals en plastiekerig lewe. Liewe luisteraar, dit put jou uit, steel jou vreugde en veroorsaak soveel onnodige spanning. Wanneer ons so besig is met die plastiek, kom ons nie by God uit nie. Wel, ek wil amper sê, 'n plastiek lewe kan nie bekostig om by God uit te kom nie, want hy stroop daardie plastiekies sommer gou af deur sy gees. Die oplossing lê in die eerste deel van Spreuke 10 vers 9. Hy wat in opregtheid wandel. Hoe wandel hy? Wandel veilig. Wanneer ons in opregtheid leef, soos God ons gemaak het, is daar niks om weg te steek nie. Niks wat kan afdop of dof word of ook selfs uit ontplof nie. Laat ek dit nou sommer so prontuit sê. Die wat jou nie aanvaar, soos God jou geskep het nie, hulle moet maar verbyhou. Jammer om te sê, maar hulle is nie jou mense nie. Die wat jou opregtheid bewonder, jou waardeer en geniet, net soos jy is, en jou daarvoor respekteer. Hulle sal bly wanneer die ander wegraak. So, wees opreg jy, soos God jou gemaak het. Jy het absoluut niks om te verloor nie, maar baie om te wen. Dit is my bemoediging vir jou, liewe luisteraar. Ek wil jou graag aanmoedig en jou motiveer om 'n opregte, Godgevulde jy lewe te leef. Binne in jou skepingsdoel, soos hy jou gemaak het. Kaalkoppie waarheid, waar God se lig skyn. Vader, ek vra dat U ons asseblief deur U Gees sal help en lei om opreg te leef binne in U plan vir ons lewe, waar dit veilig is. Ek dank U in Jesus naam. Amen.